and we have this bias here that was made killed. They can see in the late years of May, they can see. It's made years to see it. Who come and for more made killed? Ek het nie eens krag, ek weet nie, ek kan nie slaap. Ek het net twee kinders oor. Werk jy ook vir hulle? Ek werk vir hulle, ek gaan nie meer daar nie. My kop het vat reg, en my ander ou se kree. En hulle sal nie sê, I have self-quit. Ek kree nie meer geld nie. Ek het nie self-quit nie. Ek kan nie werk vir my vijand. Can't even work for my enemies, no.